Stealing on. Hallo, welkom bij Tygerberg Gesinskerk se YouTube kanaal. My naam is Rian en as jy vir die heel eerste keer ingeskakel is, dan wil ek vir jou vra, kyk 'n bietjie deur ons YouTube kanaal, ons het 'n paar reekse wat ons onlangs gedoen het. Ons het 'n livestream elke woensdag aand waar ons om 7:00 ons Bybelstudie uitsaai. Jy kan gerus Bybelstudie materiaal aflaai by bybelstudie.co.za en dan ons sonoggende om 9:00 het ons ons erediens. Maar vriende, sonoggend 9:00, as jy wil inskakel vir ons erediens, kom bietjie vroeër, 9:15, skakel 9:15 in. Ek drink rustig met jou koffie en ons is selfs in live chat en ons ek wil hoor hoe gaan met jou. Ek wil hoor hoe was jou week gewees. Ek wil graag persoonlik met jou, as ek Engels woord mag gebruik, connect op 'n sonoggend. So skakel asbief dan rustig met ons in. En dan natuurlik het ons Kuis Kids YouTube kanaal vir die sonnaarskool, dis vir die kleintjies, die jongspan en daar word vir hulle ook video's en boodskap opgelaai. Jy kan gerus dit ook kyk op YouTube. As jy ons boodskap wil volg en jy wil hê ons moet jy wil kennis gee ons ontvang terwyl ons livestream of ons boodskappe opgelaai word, daar's Vrydag aande deur die Chris waar vir ons antwoorddenking elke Vrydag aand op, dan kan jy op die subscribe knop hier onder druk en jy sal kennisgewings ontvang mits jy die klokkie op die langsom ook druk. Dis baie belangrik, moet dit nie vergeet nie. Ons wil jou graag baie bedien, ons is die vir die Here en ek hoop jy's die vir die Here. En vriende, ek wil jou vra, help ons om die evangelie uit te dra, help vir ons om die woord daarbuiten te versprei. In Kolossense 1:28 skryf Paulus, en hy sê hom, en dis so Jesus, hy sê hom verkondig ons met alle moontlike wysheid, leer, onderrig, met alles wat binne in ons vermoë is, basies wat beneerkom. En vriende, YouTube, ons sosiale media, dit is net ons een van ons logiese platforms waar ons die meeste mense op oomblik daar kan bereik. Maar persoonlike byeenkomste is vir ons ook baie belangrik. So ons wil jou graag nooi. As jy in die omgewing is, in die Dubbel omgewing, nodige voorstede, kom kuier gerus saam. Gaan na gesinskerk.co.za toe. Ons kontakinformasie is daarso. Waar ons by mekaar kom, is daarso. Maar as jy ook direk wil kontak maak, sommer by info@gesinskerk.co.za en Anneke sal terugkom na jou toe en sy sal jou op ons database sit of net vir jou lekkie gee en vra hoe gaan met jou? Hoe kan ons jou beter bedien? Dankie dat jy ingeskakel het. Jy het net die play knoppie gedruk. Hierdie is nie 'n livestream nie. Maar ek maak asof dit 'n livestream is, want ek is so gewoond aan die livestreams. Vitamin, dankie dat jy die video gekyk het. Tot ziens. OK, kan ek begin? Is dit 'n ja? Nou, kom ons net begin uitdrum. Ek raak dit dan sit hier einde. Maar ek het nie gesien. Katsie. Au. OK, is jy reg? OK, is jy reg? Hier gaan ons. Ek het gesien dat Sutherland was op 'n stadium -8, -1. Ek kan nie dink dat dit jou minimum en maksimum temperature moet wees nie. Maar ek is so lus vir sneeu, kyk, ek kan my lag nie hou nie. Kan ek oorbegin, want dit is net nonsens praat. Sorry. Is dit soos okay, begin? Ja. Oh nee. Okay. Dis laag. Okay, sorry julle. Ja, I messed up. As jy lief is vir Jesus, ons is lief vir Jesus, kom stap pas saam met ons. En as jy nie die Here Jesus ken nie, bly ingeskakel, jy sal hom leer ken en jy sal nie spyt wees as jy jou lewe oorgee aan hom nie. Hy is lief vir jou en ons is lief vir jou en ons sien uit om pas aan jou te stap. En indien jy ons wil kontak maak, maak gerus kontak by info@gesinskerk.co.za en 087-255-827, dit is ons nommer, jy kan ons daarso skakel. En dan kyk 1 vir die kantoor, 2 vir Chris, 3 vir Dominic Chris, 4 vir Johan en jou laaste vir my. Ek is jou laaste. Nee, Dominic is jou laaste. 4 vir my, 5 vir Dominic. Maar jy kan ons almal daar se skakel en ek sien uit om jou te hoor. Bye bye.